Gou vir ons. Kom ek open gou vir ons in gebed. Ons Hemelse Vader, dankie vir 'n heerlike aand saam. Dankie vir tegnologie dat ons hierdie inligting kan deel en oral oor Suid-Afrika mense kan indeel, Vader, en saam luister. Dankie, Vader, vir 'n wonderlike geleentheid soos die Legacy Builder program. Gee vir ons wysheid, gee vir ons insig asseblief, Vader, vir elke liewe persoon wat hier is aangaande besigheid vanaand. Ons bid dit in die magtige naam van Jesus. Nou ja, julle is op die regte plek. Vanaand gaan julle interessante goed leer. Michelle O'Neil het die Legacy Builder program geskep, so net na COVID. En haar doelwit was vir ons om 'n nalatenskap te kan bou vir ons families. Want die Legacy Builder program gaan daaroor om met genoeg inkomste vir jou familie 'n toekoms te skep. Wat het jy nodig om 'n nalatenskap te skep vir jou familie? Geloof, kwaliteit tyd en finansies. Daai drie dinge, nê? Nee? Want Abba Vader hou ons families bymekaar. En dis hoekom ons geloof nodig het. Dis die liefde, die gom wat ons families bymekaar hou. Maar ons het ook tyd nodig en baie keer kom ons nie genoeg bymekaar uit nie, want ons is in hierdie rat race op die hamster wheel besig om te hardloop en daar's mense wat tot 12 ure en meer elke dag werk en nie hulle kinders sien nie. En dan het ons finansies nodig, baie belangrik. Nou, julle, daar's 'n scary ding besig om in Suid-Afrika te gebeur. Hoor gou-gou hierso. 291 000 mense het hulle werk verloor in die eerste kwartaal van 2025. 291 000 jobs weg. Daai mense het nie meer werk nie. Waar gaan hulle werk kry? Dit is scary. As 'n mens nou hoor die hoeveelheid mense wat geretrench word op 'n daaglikse basis. Ek kry letterlik daagliks telefoonoproepe van mense wat inbel en sê ek is geretrench of ek is in my 60s, daar is nie werk vir my nie. Jong mense, ek het 'n 28-jarige man gekry wat my nou die dag gebel het en vir my gesê het ek is geretrench en ek is benoud, want ek het my CV al op 30 verskillende plekke in en ek het nou nog nie werk gekry nie en dis al 3 maande wat ek in hierdie woonstel sit en ek kou my naels. So wat maak ons? Wat maak ons? Wat maak jy as jy ingeroep word in die kantoor en jy kry hierdie briefie wat vir jou sê ons kan jou nie meer bekostig nie, daar is nie geld om jou te betaal nie? Waarna toe gaan jy, julle? So 39% van Suid-Afrika is op die oomblik sonder werk. Ek het dit actually gaan Google vanoggend baie vroeg. Dis baie scary. Dis die unemployment rate in Suid-Afrika vandag. En dis mense met geleerdheid. Dis mense wat bekwaam is. Dit is mense wat in 'n great job was. En dan hoor hulle selfs goed soos: "Nee, ons kan nie vir jou hierdie werk gee nie, jy's overqualified." Het julle daai storie al gehoor? Jy's oorgekwalifiseerd. Dit sit enorme druk op gesinne, op families. Want wat maak 'n pa as hy nie meer inkomste het nie? Dis hoekom so baie manne oorsee sit in Amerika op die H2A program. En dis net so hartseer, want nou is hulle in Amerika en hulle gesinne is alleen by die huis. En dis werklik waar geweldig hartseer. So wat gebeur wanneer dit gebeur? Wat maak ons? Wat maak jy as jy jou werk verloor het? Wat doen jy? So 'n familie moet finansies hê. Dis ontsettend belangrik om basiese behoeftes en sekuriteit vir beperkte toegang, of dit is wat gebeur, ons het beperkte toegang tot geleenthede as daar nie finansies is nie. Enorme emosionele spanning, gebrek aan ouerlike teenwoordigheid, selfbeeld. Kinders begin glo dat armoede die siklus is. Armoede is die norm. En hulle begin te dink dat daai tekort gaan hulle toekoms definieer. So dit het 'n geweldige negatiewe impak op families, op gesinne wanneer daar nie finansies is nie. Die meeste mense werk van of 8 tot 10 ure per dag vir 15 000 tot 20 000 rand per maand 'n salaris. Maar wat gebeur? Lewenskoste bly verhoog. Alles word al hoe duurder. Ek weet nie hoe kom mense nou meer uit met een salaris nie. Risiko. Jou werk wat jy het elke dag is ook onder risiko. So ons moet begin om nuwe planne te maak. Ons moet begin kyk na ander opsies, ander geleenthede. Is jy veiliger om vir 'n baas te werk? Is jy veiliger om jou eie besigheid te begin? Daar's die volgende vraag. Ek wil net gou my skerm regmaak. Julle, ekskuus vir die onderbreking. Net so 'n oomblik vinnig. Ek sien my skerm. Daar's sy. So, wat is die opsie? Wat doen ons? Begin jy 'n besigheid? En wanneer jy 'n besigheid begin, het jy kapitaal nodig. Jy het 'n besigheidsplan nodig. Jy het bedryfskapitaal nodig. En gewoonlik wanneer jy 'n nuwe besigheid begin, het jy hopelik 3 maande vooruit se bedryfskapitaal gereed, want jy het maandelikse uitgawes vir hierdie besigheid. Watse uitgawes het jy? Jy het huur, jy het voorraad aankope, jy het salarisse om te betaal, jy het telefone, stelsels, jy het vervoer, voertuie wat jy moet betaal. So wat gebeur as jy 'n nuwe besigheid begin? Jy's onder enorme finansiële druk. So jy moet geld hê om 'n nuwe besigheid te gaan kan begin en daar's risiko daaraan verbonde. Jy moet verkieslik kontantvloei hê wat jou gaan dra in hierdie tydperk. So wat as jy vir jou 'n besigheid kan koop met geen uitgawes nie? Wat as jy 'n besigheidsplan kan kry wat werk, wat 57 000 mense klaar getoets het reg oor die wêreld? Wat as jy in dollar kan verdien? En hoekom sal dit 'n goeie ding wees? Want kyk gou-gou, waar staan die dollar vandag? 1 dollar is R17.31. Die dollar is geweldig sterk en hy gaan net sterker word, blykbaar. Wat as jy 900 dollar kan maak op een transaksie? Een transaksie, 900 dollar. Doen gou daai wiskunde som. 900 dollar is 15.500 rand. En as jy 'n 100% profijt kry, vat jy daai hele 15.500 rand vir jouself in daai een transaksie. Nou hier is nog 'n goeie vraag vir jou. Wat as jy van enige plek af kan werk? Net daar waar jy is. En wat as jy met net 4 kliënte in jou nuwe besigheid 60 000 rand per maand kan verdien? Sal dit 'n verskil maak in jou lewe? So jy kan van enige plek af werk, want jy het net nodig 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Dis al wat jy nodig het. So ek wil julle gou voorstel aan 'n man met die naam Andrei Olofse hier in ons Legacy Builder program. En hy's in Bloemfontein. Hy's 'n besigheidsman en ek gaan hom gou aan julle voorstel en vir julle vra om so bietjie meer vir ons te vertel oor die Legacy Builder program. Andrei, is jy hier? Hi Renet, kan jy my hoor? Ek hoor vir jou duidelik. Hallo Andrei, baie baie welkom. Ek is so bly jy's hierso. Enige tyd. Ek is bly om hier te wees. Ek kan lekker gesels. Ek wil jou nou vra, nê, net om net te begin. Vertel ons net so 'n bietjie van jouself. Van myself. Oh, ek het groot geword hier in die platteland, Suid-Vrystaat. Bloemfontein kom swat. Ek het landbou geswat en toe het ek vir 'n rukkie in die landboubedryf tussen die boere gewerk en teruggekom Bloemfontein toe op pad om oorsee te gaan, soos in permanent te gaan Australië toe. En daai planne het heeltemal deur die mat geval. Die uiteinde was ek het toe by 'n jong vroeë ouderdom begin om vir myself te begin werk hier in Bloemfontein met my eie besighede. Ja, en ek het dit begin. Dit is nou die snaaks en die ongelooflikheid van die een besigheid, het ek begin met R470 uit 'n Corolla se boot uit. En dit is al self wat ek gehad het. So ja, ek het begin en ek het alles self gedoen vir jare en ek het een besigheid opgebou wat hy nou die grootste in Bloemfontein was in daai spesifieke bedryf. En ek was vir 14 jaar die grootste aan een sonder dat daar enige kompetisie was wat my kon wen in dit wat ek gedoen het. Maar daai het my maar begin moeg maak. Maar ja, ek het in daai besigheid het ek nog twee ander besighede begin. En as hulle op hulle beste is en op lekker aan die gang is, het ek hulle verkoop. Maar ja, ek het toe nou laas jaar die 21 jaar lange besigheid hier in Bloemfontein verkoop, want dit het maar oor kostes gegaan. En ou half stagneer en half in 'n ding en ou besef kostes en lewenskostes en die winsmarge in Bloemfontein, ek het 'n plafon. Ek kan net nie 'n sekere hoeveelheid vir 'n ou vra nie, wat in Johannesburg kan hulle dubbel dit vra, maar nie hier waar ek is nie. So kort vir lank is dit het toe nou uiteindelik so gedraai dat ek toe nou maar my sommetjies gemaak het en besluit dit nee, ou moet iets anders te doen met minder overheads, minder kostes en daai. 'n rat race, al in die rondte, en dan na 'n maand, na 'n paar honderd duisend rand wat ingekom het, is weer gone en jy begin weer met zero en dan weer 'n maand deur en dan begin jy weer met zero. Dit het my moeg gemaak. Joh, Andrei, wat 'n storie. En so jy het betrokke geraak by die Legacy Builder program. Ja, ek het toe ek die besigheid verkoop het, ek al reeds 'n nuwe besigheid, Hortipride in Bloemfontein. Maar ek het van een moeilike besigheid, regtig 'n moeilike besigheid met bakkies en baie werkers en dramas en hoë kostes met chemikalies gekoppel is aan randwisselkoers met invoere, het ek besluit ek gaan 'n makliker besigheid kry. En ek het dit reg gekry. Die ouens het vir my gelag hier in Bloemfontein, maar ek het hom so gestruktureer dat ek het letterlik 'n besigheid gevat wat ek nie meer een werker het nie. En ek het wel hordes van hulle gehad en ek het nie een voertuig meer nie. Ek het nie meer gebou, ek het niks meer daai kostes en dramas en admin en nonsens nie. Ek het regtig oorgegaan na 'n besigheid wat iemand anders my logistiek hanteer, my verpakking vir my doen, my decanning, my logistiek hanteer, alles hanteer 'n ander ou vir my en ek sit vandag en ek werk van my kantoor af. Maar daai besigheid, soos almal weet, enige besigheid, die slim ouens praat altyd van die 1000 dag siklus. Die outeure en die ouens, hulle praat van 3 jaar. Enige besigheid met daai voorrade en aankope, is daar maar altyd daai onvoorsiene kostes en dramas, jy het stakings, jy het COVID, jy het sulke goed wat jou neertrek. So ek het toe net gaan kyk na die Legacy Builder program en ek het dit lank dopgehou. En ek het nou gedink ek het 'n maklike besigheid tot ek met die Legacy Builder program begin afskop het en wat 'n wonderwerk. Ek is so verbaas oor makliker en vinniger 'n ou geld maak met minder moeite, met minder kostes. Ek het nou wragtig nou met Waterpride moet ek nog steeds soos vandag kliënte toe ry, sien, dramas gaan uitsorteer. Ek sit op die oomblik met 'n groot gros voorraad wat vassit in Durban hawe. En dis daai buitefaktore wat ek probeer wegbeweeg. Ekonomiese faktore, onvoorsiene goed, soos op hierdie oomblik met Trump se in- en uitvoere, sit ons nou met SARS wat met die invoerbelasting sukkel ons nou. Nou hou hulle ons goed vas in Durban hawe. Ek sit met 8 weke se voorraad wat daar lê. En hierdie kant sit ek en ek het nie cash flow nie. Maar nou het ek met die Legacy Builder program hoef ek die kliënte te gaan soek, die kliënte kom na my toe. Ek het nou elke week inbetalings. In my November is amazing. Ek is nog nie eens 4 maande meer betrokke nie en ek het al 'n maand 2 my salaris wat van Waterpride wat daar trek verbygegaan en ek werk van die huis af. Dis lekker om met 'n kort broek en plakkies hier rond te loop by die huis. Jy sit 2 ure en party dae is dit so 'n bietjie meer as 2 ure. Ek het nou so by een video wat so 'n bietjie viral gegaan het, het baie sales, baie ouens met video calls. Maar dit is so lekker. Koste is daar nie. Ek geniet dit, want vir 'n slag is daar nie hy stres nie, dis nie hy dramas nie, hy worries nie. En ek nou gedink van een besigheid te verkoop na 'n maklike besigheid. Daai besigheid het dramas, hy het kliënte, hy het invoere wat nie inkom nie. Drama op drama op drama. Legacy Builder program, absoluut geen drama nie. Beproefde besigheid, master resellers rights en ons almal beweeg in die digitale space. Ek dink 'n mens moet net gaan bietjie gaan sit en net besef daar's nie aankope nie, daar's nie voertuie nie, daar's nie lisensies, bande, daai aanhoudende kostes elke maand, registrasies, UIF, compensation. Ek kan hierdie goed vir jou noem tot môreoggend toe van al die dramas, kostes wat daar elke maand is. Ek is net klaar met dit. Ek is klaar met dit en ek sien nou vir jou, ek begin al hoe meer invest in digitale bemarking. Ek kyk na meer inkomste strome. Ek begin my meer leer hierin. Ek raak al hoe skerper, want dit is so vinnig. Letterlik maand 1 het ek al sales gehad. Maand 2 en nou vat ek die mense wat ek nou, ek moet oor dit praat, die mense wat ek in programme verkoop. Ek wil haar naam noem, Melissa Senekal. Sy het sommer in een week het sy 3 sales gehad. Is 2900 en 600. Dit is R41 000. Ek het aan 'n ou verkoop hier in Bloemfontein, Johnny Jansen. Hy het vandag sy eerste sale gehad. Hy is nog nie eens 2 weke hiermee besig nie. Hierdie mense floreer hier in. En ek dink dit is net daai mind shift wat die ou moet maak van om elke oggend te staan, te skeer en sy bakkie te klim, werk toe te ry. Daar's 'n makliker en eenvoudiger en 'n vinniger manier wat baie meer kos-effektief is. Werk jouself. En ek het daai ding nog altyd in my lewe gehad om vir myself te werk, want dit is betalend. Dit is net makliker, eenvoudiger in Suid-Afrika se ekonomie. En met kostes moet jy uit die boks uit begin dink. En ek sê nou vir jou, ek dink die digitale bemarking Suid-Afrika, is dit 'n uitkoms vir die gemiddelde ou met werkloosheid? Ouens wat my bel en vir my pleit vir hulp en vir my sê, "Hoe moet ek hier begin?" Dan sê ek, "Hierso. Hierso is die programme, jy klaar gemaakte programme, jy klaar beproefde besigheid wat wêreldwyd Suid-Afrika suksesvol is. Hoekom wonder jy nog? Begin nou." En ek sê vir elke ou wat wonder, moenie wonder nie, want as jy gaan kyk in ons community Suid-Afrika, elke ou het, en dis 'n Suid-Afrikaanse ding, ons hou vir 6 maande die ding dop, hy ouens vir 'n jaar lank dop en dan begin hy eers. 'n Maand of 3 in, dan sê hy, "Shit, ek moes 'n jaar terug begin." Jy weet, as in geval. Ja. Hoorie Andre, maar wag net eers gou 'n bietjie, want ja, ek kry nou sommer amper hoendervleis. Jy sê nou, nog 'n bietjie, Melissa het ingeskryf. Sy het begin met haar besigheid. Sy het hom basies by jou gekoop, nê? Nee? En Ja. En hoe, sê net gou weer, hoeveel het sy gemaak in hoeveel tyd? Sy het letterlik, sy het op die $900 ingekoop. En man, ek sê vir jou, ek dink sy het die nuwe rekord. Ek dink sy het in onder 7 dae het sy haar eerste sale gehad en toe weer 'n 900 en toe sommer weer 'n 600. Sy het R41 000 gemaak, ek dink, in 12 dae. Die kind is on go, hoor. Sy sit in Klerksdorp. Ek cheer net hier van die kant af as ek vir haar, "Go girl, go," jy weet. So sy gaan goed aan. Die mense gaan goed aan, want dit is die ding verkoop homself. Ek meen, en ek dink ons is in 'n goeie, en dit is nou sleg om dit te sê. Ouens sê vir my, en my kop is ook so, dis nou vakansie. Jy weet, gemiddeld ou wil nou net afsit, maar daar's nou so tekort aan werk. Ons het nou net gepraat oor statistieke, werkloosheid, en ek tel dit op, hier's 'n groot nood in Suid-Afrika vir werk. Niemand kan die werk nie. Nee, Ek dink kyk die maar. geleentheid is daar, want soveel ouens in maatskappye wat toemaak nou hier in Desember, dis nou, daar's nie 'n beter tyd as nou om te begin nie. Ja, want as jy nou gaan inskryf en jy kan nou jou besigheid begin opstel en jy kan jouself gereed kry in Desember, kan jy 2026, jy kan Januarie ingaan met 'n splinternuwe besigheid, splinternuwe inkomste, en jy kan jouself opstel vir sukses vir 2026. Dit was my hele mikpunt gewees, jy weet, jy ken nou die storie, ek het al April maand die program gekoop, maar ek was so besig op daai stadium met my ander besigheid. Ek is kort kort in Johannesburg, Pretoria gewees. Ek was kort kort, heeltyd, elke week was ek op. En ek het net vir myself gesê, nou Julie moet ek begin, want ek het geweet Augustus, September, Oktober, November, ek wil 4 maande alles insit wat ek kan insit, tyd hier aan in invest, want ek het nou die program en ek was 4 dae daarmee besig en toe het ek en jy gepraat en toe skuif ons op na die 600 toe en dit was die beste move van my lewe, want toe kom die sales en toe het ek my gou-gou na die 900 toe op by jou gedoen en toe is ek daar en van daar af, ek meen, my November, ek het 'n video gister uitgesit van my November is amazing in die sin van ek het nou Maandag en Dinsdae en Woensdae het ek elke keer 'n sale. Ek het die 3 November het ek 'n sale gehad en die 5de, dit was die Woensdag. Die week daarna was dit weer die Maandag en Dinsdag, toe het ek 3 sales. Is elke keer 'n 20 21 000 rand wat elke week inkom tussen 'n Maandag en 'n Dinsdag. Yes. Maar Andre, daar's mense wat dan 'n hele maand lank werk vir R20 000. Dan maak jy dit sommer gou-gou op 'n Maandag en 'n Dinsdag. Ja, ek sê vir jou, my Maandag, nee, ek is so vroeg op 'n Maandag op. Dis nie meer van Sondag aan en dink ek vir myself, "Ag, eers môre," en dan lê ek in die bed met 'n notepad en ek skryf neer, ek moet vir daai ou dit sê, moet daai ou bel, en môreoggend staan daar so drie folios vol goed wat gedoen moet word. Die Maandag as ek nou op kantoor, ek doen my stilte tyd en ek sit daar in die kantoor en dan weet ek, hier kom dit. En dan soos klokslag, dan begin hy, dan loop hy. En dis net alle eer na bo, want 'n ou het oor hierdie ding gebid en 'n ou gaan hier skepties in, hoor, ou is bang. Daar's 'n rede hoekom ek die $100 gekoop het. Ek was skepties en 'n ou is senuweeagtig, want ons almal het al ons vingers gebrand. Maar as jy eens sien waar ek nou vandaan kom van my besigheidsagtergrond van kostes en dramas en die moeite. Ek meen bakkies, ek het 'n voertuig nou hier gestart, toe wil sy nie start nie. Toe besef ek, maar ek het 11 dae laas uit die huis uit gegaan en ek doen alles van die huis af. Dis lekker. Ek wil nie meer in die straat wees nie. Ek wil nie meer in potholes ry nie. Ek wil nie kwaad word vir taksies nie. Ek wil van die huis af werk nie. En ek wil nooit weer iemand betaal nie. En ek kry dit reg, die legacy, jy weet, en dis my hele punt. 2026 gaan net, as hy nou al so lekker hardloop, want hy maak hy tipe van 'n snowball effek. Weet, die ouens begin jou glo, die ouens begin al hoe meer jou follow, die ouens luister, want ou praat sense. Jy help hulle bel, jy verduidelik, hy bel jou weer en dan sê kom maar op 'n punt waar hy ou vir jou, ek het dit nou al hierdie week seker drie ouens wat ek voor gesê het, luister hier, hoe lank hou jy my dop? Een het gesê 6 weke, toe sê ek nou, hoe lank wil jy my nog dop hou? Wat verwag jy? Wat? Toe sê nee, jy het nog nie een keer jou weerspreek of iets gesê wat my laat twyfel nie. Toe sê ek nou maar, my maat, hoeveel ouens hou jy dop? Toe begin hy name opnoem van mense wat hy dop hou in die legacy, nê? En hy hou jou ook dop, Renet. Toe sê ek maar, Chopper, wat is die probleem? Jy sal moet iewers te oorgaan in aksie. Koop nou vir jou. Toe sê hy, right, hy sal nou, ek sê 13de check nou Desember, dan gaan hy nou. Toe sê ek ook vir hom hierdie ding, kry jou goed in plek dat jy Januarie reg is. En so ja, ek sien vir die publiek daar buite, die volk, asseblief mense, jy moet te veel hieroor dink nie. Moenie dit overthink nie. Praat met jou bemarker, die ou wat jy dophou, die ou wat jy heeltyd bel, die ou wat jy volg. Begin net. Iewers moet jy vir jouself sê, ek trek die lyn in die grond, want kostes gaan net duurder word, werkloosheid gaan al hoe meer word. Daar is nie 'n makliker program as die legacy nie en dit is 'n risiko. Die hele ding vanaand is risikolose besigheid. Ek sê vir jou, elke besigheid daar buite, of dit nou 'n koffiewinkel is of 'n matwasplek, maak nie saak wat nie. Jy het risiko en risiko is heeltyd daar. Dit gaan nie weg nie. Want enige besigheid, ons het nou gepraat oor die 1000 dag siklus, 3 jaar, maar hy ding kan nog steeds sink. Daar kan nog steeds iets verskriklik verkeerd gaan. Jy het nog steeds die buitefaktore van stakings, jy het nog steeds die buitefaktore van, ek was in 'n seisonale besigheid gewees wat dit nou baie goed gaan en dan is dit weer baie stil. Hier het jy dit nie. Die legacy, en ek hou van die digitaal, daar is nie weer kostes nie. Jy weet, jy kan die ding oor en oor doen en dit hou nooit op nie. Dit hou nooit op nie. Dis maklik, dis eenvoudig, dis vyf vinnige stappe wat jy moet volg elke dag. Jy moet net konsekwent wees. Maar waar kan jy, soos jy nou op 'n Maandag en 'n Dinsdag, vinnig vinnig gou-gou R20 000 maak? Jo, Ek het en dit vier keer dis agter mekaar. Vier keer agter mekaar. Elke maandag, Dinsdag is dit of 'n 17 000 of 'n 20 of 'n 21. Elke maandag vir hierdie maand is dit nog heeltyd so. Hy bly so gedoen. Ag, ek is so bly vir jou, Andrei. En die ding is, almal kan dit doen. Enige iemand kan dit doen. Jy het net 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar nodig. Dis al. Weet jy, dit is vir my so eenvoudig, want ek het altyd geweet, ek was bang. Jy het vir my gelag daai dag toe jy vir my sê nou moet ons video's maak. Gaan sit jy daar buite en ek het gesê not 'n sokkie, dit gaan nie gebeur nie. Maar ons boere en ons mans, jy weet, ou is die voorsiener van die huis. Jy moet kan voorsien, jy moet, en ons rolle word altyd, ek weet, ons almal werk en die mans is so half in die agtergrond, veral in Suid-Afrika se tipe klimaat van die ekonomie. Maar nou werk ons almal oor see en dis vir my sleg. En nou is jy weg van die huis af, weg van jou kinders af. Wees hier en doen iets wat maklik is en wat werk en hier kan jy dollars verdien, want ek het daar vir 'n ou gesê, hy het my gesê, hoe haal 'n ou in? Toe sê hy, want hy is agter, hy het 'n besigheid verloor en dit gaan sleg. En hy weet nie wat ek kan doen, sê ek, haal in met dollars, want ek doen dit nou, want dit wat ek nou spaar, gooi ek in my, want almal van ons het pensioene, ons almal spaar vir ons ou dag. En Marika het nou 'n mooi ding hier gesê van ons almal in ons 40s en ek is nou 47 jaar oud. Weet, hoe lyk jou aftreeplan? Is daar 'n aftreeplan? Want kostes is so duur, skoolgelde is so duur. Alles is net so, 'n kar kos nou wat 'n huis gekos het 'n paar jaar terug. Ek meen, kom ons wees nou eerlik, hoe haal 'n ou in? Ja, so maar ek kan dink vinnig is 'n beproefde besigheid, 'n maklike besigheid met geen risiko, geen kostes, addisionele kostes en gehuurdenkoste en oorhoofse kostes nie en met dollars. Jy het nou net gesê, jy weet, elke keer is daar 15 000 by my inbetaal, 15 500, 15 570. Jesus, ek sal vir jou sê, en dink so 'n bietjie so by myself en dink myself, my vorige besigheid, hoeveel werk moes ons gedoen het in 'n dag om daai geld, en later daar's altyd drama's, altyd 'n ongeluk en dan staan 'n bakkie of iets gebeur, daai onvoorsiene goed wat 'n ou nie kan beheer nie. Hier het ek nou, ek het in laasweek 'n program verkoop aan 'n H2 ou wat in Amerika op die oomblik werk. Hy's van Okavango en hy kom 6 Desember terug. Toe het ek klaar 'n program aan hom verkoop. Maar hy kyk vir my van Amerika af, hou hy my dop. Ek meen, Jessie, het ou en 'n ou besef nie sterk is social media nie. Ek het 'n ou gehad wat my gebel het uit Nieu-Seeland uit. Ouetjie wat daar werk wat ook een of ander tyd terugkom. Kom maar vir jou wil ek 'n program verkoop, want hulle almal se hele redenasie is, ek wil nie weer teruggaan nie. My familie is hier, dis sleg die kant. Ons werk ons gatte af, ons word bietjie gebruik en misbruik. Dan sê ek vir die ouens, boys, daar's makliker. Kyk na die legacy. Ja. En Andre, die ander ding wat ek ook nou eendag besef, ek het nie geweet nie, maar daar's 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld in al die lande saam. En as jy dan op die internet bemark, het jy daai hele basis. The sky is the limit. Daar's so baie mense daar buitekant. Ja, ek weet, ek werk nou vir jare lank vir myself en ek spot altyd. Ek sê, kyk, ek moes Engels praat toe ek daar tussen die boere gewerk het, toe ek daar in Pretoria gesit het in 'n kantoor, en dan moet alles was Engels. Maar nou, jy weet, ek sê daar's drie goed in die lewe: if you don't use it, you lose it, en dit is musiek, rekenaars en taal. Nou, die laaste paar jaar, nee, ek praat twee tale. Ekskuus, ek gaan net sê dis Afrikaans en 'n baie slegte Afrikaans as ek kwaad word. Nee, net al wat ek praat. Dit was vir my 'n probleem in die idee van ek wil hê almal moet jou sien en ek het besluit ek gaan nie Engels praat, ek wil dit in my taal doen. En dis lekker om te besef, maar en ou weet in die agterkop, daar is soveel miljoene mense wat geïmmigreer het, wat oor see werk, oor see bly, wat nooit meer gaan terugkom nie, né? Hulle sien jou. En wat lekker van hierdie program is, of jy nou in Pits onder water sit of op IJsland sit, jy kan hierdie Legacy Building program doen. Want jy het 'n foon, Wi-Fi en 'n rekenaar en ek is nie so baie op my rekenaar, ek doen omtrent alles lyk van my foon af. Ja. So dis amper en dis die ander ding, Lenay het nou eendag gesê, nee, dis eintlik Jolanda wat dit gesê het, maar jy het jou hele kantoor op jou foon. Jou kantoor is op jou foon en jou foon is in jou broek se sak. So jy loop met jou kantoor, jy vat jou kantoor oral waar jy gaan, want jy kan letterlik alles van jou foon af doen. Want 'n ander ou vra nou dat vir my, sê nou maar, hoe kry jy dit reg, weet, met 'n foon? Ek sê vir hom, maar as eenvoudig, ek doen my webinars op my foon, ek doen my video's op my foon, ek doen my video calls met 'n potensiële ou wat wil weet en wil 'n program vat of 'n besigheid begin, doen ek van my foon af. Ek doen my editing, alles doen ek van my foon af. Ek meen, ek doen my bemarking van my foon af. Ek antwoord mense en dan ek praat nie van oproepe nie. Ek meen, ek praat net van sommer gou voice messages wat ek en jy het ook vanaand om vandag ons twee drie keer net sommer gou voice en ons albei is besig en dit is so maklik. Ou, soos jy sê, die foon en jy doen jou banking. Ek meen, ek sit met 'n paar honderd dollar in my PayPal wat daar lê, wat ek nou besluit het na môre, want ek het ook gewag dat die rand so 'n bietjie, dat die dollar net so 'n bietjie versterk, want die rand was op 'n tyd hier R17.10 en R17, hy sal weer daar bo by 31. Nou gaan ek dit môre oorbetaal en dan is dit weer so iets geld vir die naweek. Ek meen, dan's almal weer happy om my. Ja, Andrei, dit is darem maar amazing, né? Nee? Ja. So opgewonde. Hoorie, nou ek het 'n vraag vir jou. Yes. Okay, ek het twee vrae vir jou. Die eerste vraag is, wat is die geheim van Andrei se sukses? Jong. Ek gaan net sê, jy weet, ek is nie alleen hiermee nie. Kyk, hier is ook baie mense wat is 'n ma en 'n dogter wat dit saam doen of 'n man en vrou wat saam doen. Ek is een van daai ouens wat ek sê ek is nie so slim nie, maar ek is sterk. So as jy nie sterk is, moet jy slim wees. In die geval het ek 'n geheime wapen en dis Grace. Ek het 'n vriendin wat ek ingetrek het en sy's IT baie sterk, want ek was nie so sterk in IT nie. Ek het getwyfel in dit. So ek het vir Grace ingetrek en Grace is amazing met die tegniese goedjies waar ek vashak, en daar was nou 'n geval gewees waar ek 'n dag heel middag vas was met 'n vergadering en toe het ek twee sales en sy het hulle gou hanteer. So dit is die een sukses wat ek dink, en natuurlik dat ek is een van daai ouens, ek het altyd 'n visie en 'n missie in 'n besigheid en voor ek iets aanpak, wil ek weet, is hierdie ou dieselfde denker as ek, is die persoon gecommitted soos ek, gaan ons die ding kan doen saam, hoe is ons persoonlikhede, is waar ek, want ek is maar 'n bietjie ongeduldig en ek raak baie gefrustreerd as ek met 'n ding sukkel. Gaan die ou my kan verstaan en saam met my hierdie pas kan hardloop? En ons het 'n fris pas, jy weet, ek en sy kyk al klaar na ander goed in die digitale space. Ons het al klaar met nog begin en ek hou daarvan. So dit is die een kant, en aan die ander tweede kant van ek sê is definitief die beproefde besigheid en natuurlik, ek gaan dit noem, en dis nie gatkruip of iets nie, dis jou webinars leer 'n ou baie. Ek kan jou enige tyd, dag of nag bel, as ek vashak in die begin, en dit ou leer jouself en dit is so maklike gebruikersvriendelike program, besigheid wat 'n ou doen, jy weet. En ek dink dit is 'n groot ding wat vir 'n ou help, is die webinars, is die ander sukses en is daai aanhoudende consistency wat die program jou leer. Want die program leer jou so klomp goed en 'n ou hoor dit, maar as jy dit begin toepas en jy sien die reaksie wat jy uit dit uitkry, nê, nee, dit werk soos 'n bom. Ja. Okay Andrei, dis 'n goeie antwoord. Maar laaste vraag, nê, vir al die mense wat vanaand nou na jou luister. En ek onthou ook toe ek nou begin het, heerlikheid, ek het vir 'n week lank my naels gekou en gebid, gedink, moet ek nou hierdie doen of moet ek dit nou nie doen nie? Ek was so bang, maar ek het gesien, okay, toe sien ek, alright, dis nie 'n scam nie, dis regtig so. Maar my volgende vrees was toe gewees, wat ek sien die ander mense is suksesvol, maar wat as ek 'n mislukking is en ek stel nou myself op, ek het 'n geldjie spandeer, maar wat as ek nou 'n mislukking is? So dit was my vrees en ek weet baie mense wat vanaand hier kyk, dink ook, o, heerlikheid. So laaste vraag vir jou. Wat is die boodskap wat jy vir mense wat luister vanaand sal gee? Wat is die raad wat jy vir almal sal gee wat graag wil begin hiermee? Wel, moenie opgee nie. Ek dink ons weet daar's 'n persentasie, ek het nou nie 'n persentasie onthou nie, van die gewone ou wat net hier uit 'n week of twee in en dan verloor hy belangstelling, want almal dink dis 'n vinnige rykword besigheid hierdie. En ek sê nou vir jou, elke besigheid het insetkostes, elke besigheid het werk, jy moet werk insit en jy moet dit toepas. Dit wat ek al jy moet gaan doen, of jy nou mielies plant, jy moet daar gaan, daai trekker moet daai land bewerk, daai mieliepit moet kunsmis kry, daai trekker moet daar werk, hy moet gif spuit. Dit is nou maar net 'n proses. Die proses is volg die webinars, volg die goedjies, pas toe, doen jou video's. Jy gaan nie weet as jy nie as jy jy moet dit net bly doen en hou aan probeer, want ek het met my video's aan die begin was daar nie reaksie nie. En ek en jy daaroor gepraat en ek het met 'n ander ou ook gepraat en ek het net tot die konklusie gekom, verander 'n bietjie, jy weet, kry jou regte fokuspunt en daar begin hy. En dit was nie oornag nie, dit was 'n paar weke se, dan so 'n bietjie meer musiek, dan 'n korter, dan meer kragtiger, dan bietjie meer energie. En dit word alles vir ons geleer uit die program uit. En jy weet self, ek het nie TikTok gehad nie, ek het nie Instagram gehad nie. Facebook is vir my 'n ding gewees wat ek so once in a blue moon opgewas. Hou net aan en ek het al vir ouens gesê wat my al vra, jy sê ander, maar ek is al 'n maand aan die gang en ek het nog nie 'n sale nie. Dan sê ek, laat ek jou video's kyk. Wat kan ons hier doen? Pas hier, loop bietjie meer rond, beduie met jou hande. Ry en praat. Verander jou omgewing, verander jou storielyn, fokus meer op 'n spesifieke ding. Hou net aan, want ek dink die gemiddelde probleem in Suid-Afrika is mense het al so slapdash geraak en lui geraak, hulle gaan bietjie try en los. Moenie. Hou aan en ek het afgeskop my kursus, ek gaan vir eerlik sê, ek was nog halfpad met die kursus toe ek al my eerste video's uitgesit. Want ek het geweet ek gaan hierdie ding gaan ek maak werk. En daar was dag 17 toe die eerste sale en ek het geweet ook hierdie ding, ou moet net aanhou en aanhou en aanhou. Moet net nie ophou nie. Ek spring net diep kant en jy gaan swem en jy gaan aan die ander kant uitkom. Punt, klaar. Andrei, dit is sulke goeie raad. Baie, baie, baie dankie. Maar dankie ook vir die inspirasie wat jy is in ons Legacy Builder groep, in ons A-span groep, want jy's 'n groot inspirasie. Jy's een van daai mense wat jy het gesê jy gaan suksesvol wees. Jy gee 100% en jy is suksesvol. Jy's 'n regte go-getter. Baie, baie dankie vir daai inspirasie, Andrei. Ag, thanks Renet, waardeer. Lekker aand. Ja, dankie, Andrei. Bye bye. Julle, dis amazing. Dis absolutely amazing. Ek wil net gou-gou my skerm regmaak aan hierdie kant gou-gou. Kom ons gaan gou verder. So, wat gebeur? Jy werk waar jy wil. Absoluut net waar jy wil. Kyk hierdie prentjie. Is dit nie amazing nie? Jy het beheer oor jou finansies, want en ek gaan nou net vir jou verduidelik hoekom. Jy gaan jouself betaal. Daar's nie 'n maatskappy of 'n middelman betrokke nie. Jy hoef net 2 ure per dag te werk. Jy kan meer insit as jy wil, maar jy gaan leer om 5 stappe te volg wat jou net 2 ure 'n dag gaan vat. Jy bou jou familie, want jy is daar vir jou familie elke dag. Jy het net 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar nodig, so dan en wan. So wat as jy 'n program kan volg wat vir jou stap vir stap gaan leer om 'n 100, 300, 600 of $900 te verdien met een transaksie? Jy het geen ondervinding nodig nie. Hierdie gaan jou eie besigheid word. Jy kry die plan en jy volg dit net stap vir stap elke dag, want dit werk. Dieselfde plan wat Andrei gevolg het om sy geld te maak, is die plan wat ons almal gebruik. So 'n $100 sale is R1700 in een dag. 'n 300 is 5200 in een dag. 'n 600 is 10 000 in een dag en 'n $900 sale is R15 500 in een dag, julle. So ons noem onsself die A-span, die Afrikaanse span. Ons is 900 mense wat klaar ons aanlyn besighede opgestel het. Ons wil meer vryheid hê, ons wil meer tyd saam met ons families hê, meer geld, kwaliteit lewe, minder skuld en ons wil net 2 ure 'n dag werk. Nou ons het elke Maandag aand 7 uur opleiding, ons het elke Donderdag aand 7 uur 'n aanlyn klas soos hierdie ene. En ons is jou digitale familie en jy kan saam met ons kom bou. So as jy deel word van hierdie, dan word jy deel van ons familie en ons help vir jou. Kyk gou-gou hierso. Philip en Elsa van Zyl. Elsa skryf $300 sommer op 'n Vrydagmiddag in die middel van die maand en dit was Philip se eerste sale. Hy het my net 4 weke gelede gejoin en om nou saam aan ons digitale besigheid te bou, voel soos die grootste blessing. Dis presies hoekom ons hierdie journey begin het, om weg te beweeg van paycheck tot paycheck en om meer vrede en voorsiening vir ons gesin te kan skep. Ons is dankbaar teenoor die Here vir hierdie geleentheid wat hy oor ons pad gestuur het. En hulle is ook hier in ons span. Hoor gou vir Gerna Rousseau. Sy sê $600 sale op 'n Vrydagmiddag terwyl ek op kantoor is. Dit was net na 12 toe die bewys van betaling inkom. Nog nooit in my lewe het ek geld gemaak met 'n side hustle terwyl ek op kantoor is en besig is om te werk nie. Ek love hierdie outomatiese stelsel. Ek staan nou op $1600 vir die maand van November en dis addisioneel van my salaris, want onthou, dis haar side hustle. Sy doen dit aan die kant. Dankie, Abba Vader. Kyk gou vir Retief Kirsten. $900 sale in die middel van die maand. Die gevoel dat jy nie meer hoef te wag vir 'n salaris aan die einde van die maand nie, is priceless. Dit is die krag van hierdie program. Ek was so gewoond aan 'n maandelikse salaris dat ek net een keer 'n maand iets spesiaal vir my kinders kon doen as ek so gelukkig was. Nou verdien ek in die middel van die maand, gedurende die week en soms op 'n daaglikse basis 'n dollar inkomste. Dankie, Here. Karina Johnson, 19,000 in een dag. Genade onbeskryflik groot. Ek het vandag 'n 900 en $100 program verkoop en deur my vyfde inkomste stroom met skills wat ek geleer het deur hierdie program nog 'n addisionele 2250 gemaak. Hierdie program verander ons lewens en dit as 'n gewone tuisbly mamma en 'n H2A vrou. Ek het nie spesiale vaardighede nie, maar hierdie program het my stap vir stap geleer. Julle, jy het nie vaardighede nodig nie. Jy gaan alles leer binne in die program. Marushka Kotse, 31,000 in 3 dae. Hoe wonderlik is ons Vader. Gee jou besigheid en jou besluite oor aan hom en hy maak die sluise vir jou oop. Ek spandeer die dag by my ouers en hier kom nog 'n sale deur van $900 wat my op die bedrag sit van amper 32,000 in die middel van die maand. In die middel van die maand. Julle, dis meer as 'n 9 tot 5 salaris. Ek kan nie genoeg dankie sê nie. Die Here is wonderlik en die besigheid is fantasties. En die A-span is 'n wenspan. Marika Ellis, 47,000 in November maand. Dis 'n paar dae terug al hierdie, julle. Ons is nog, dis die 20ste nou. Nog 'n mamma gehelp vandag om finansiëel vry te kom met 'n risikovrye aanlyn besigheid wat langs aan haar en haar man se besigheid gaan loop as 'n sekuriteit vir ekstra inkomste. Ek staan tans op 47,000 op die helfte van die maand. Kan nie dink hoe ek vir 3 jaar op R5000 'n maand probeer oorleef het nie. Dis verskriklik baie geld vir in die middel van November. So hoekom is hierdie anderster? Jy hou 'n 100% profijt met master resale rights. Jy jaag nie kliënte, vriende of familie nie. Jy hoef nie kliënte te kontak nie. Jy gaan leer om hulle na jou toe aan te trek. Jy het geen tegniese ondervinding nodig nie en jy kan van 100 tot $900 maak met een transaksie in een dag. Dis 'n stap vir stap blueprint plan wat jou help. Dis soos 'n besigheidsplan om binne 2 ure 'n dag 'n winsgewende aanlyn besigheid te bou. So jy stel vir jou 'n klaargemaakte digitale winkel op. Jy weet, soos Takealot. Takealot is 'n webwerf en jy kan daarop gaan en jy kan jou produkte bestel en hulle gaan dit vir jou aflewer. Nou jy gaan net soos Takealot jou eie digitale winkel begin. Jy gaan ook jou produk aflewer, maar hier is die cool storie. Jy gaan jou produk aflewer met 'n e-mail of 'n WhatsApp, so vinnig soos dit. Net 'n WhatsApp en daar lewer jy jou produk af. Of op jou stelsel gaan kliënte koop op jou outomatiese stelsel. Hulle gaan op jou webwerf betaal en die oomblik wat hulle betaal, gaan jou webwerf die produk aan hulle aflewer. Jy kan dit so ook opstel. Is dit nie amazing nie? Dis amazing. Hy doen vir jou die werk. Jy koppel jou PayPal en jou bankrekening met jou eie webwerf. Wanneer 'n kliënt jou betaal, is daai 100% profijt binne-in jou bankrekening. Onthou julle, Andre het nou-nou gesê ek het 'n paar honderd dollar wat in my PayPal rekening lê. Ek gaan dit môre of oormôre transfer. Jy koppel jou PayPal rekening. Jy gaan 'n nuwe een oopmaak. PayPal is gratis. Gaan jy koppel aan jou webwerf en jou bankrekening. Jy gaan die FNB app gebruik en jy gaan daai dollars transfer van PayPal af in jou bankrekening in. Amazing, julle. So kan jy sien dat hierdie nie 'n piramideskema is nie, want jy het jou eie besigheid, jou eie aanlyn winkel met master resale rights en 100% profijt. In 'n piramideskema is dit 'n maatskappy wat vir jou kommissie gaan uitbetaal met verskillende vlakke en die ou op die hoogste vlak daarbo kry die meeste kommissie en dan word die kommissie al hoe minder en minder en minder en almal betaal mekaar kommissie uit. Niemand verdien kommissie op niemand hierso nie. Jy verkoop 'n produk, jy kry 100% profijt wanneer jy hom verkoop het, jy lewer hom af, dis hy, dis klaar. Al wat ons gedoen het, en dit gee partykeer is 'n piramideskema. Ons ondersteun jou net, want jy word deel van ons aanlyn klaskamer. So, wat is jou produkte? Wat verkoop ons? So ons bemark die Legacy Builder program. Nou daar's vier produkte in hierdie program. Die $900, die 600, die 300 en die $100. Die een wat jy koop, alles onder hom kry jy gratis ingesluit. So as jy die $900 produk koop wat Andrei nou het, dan kry jy die 600, 300 en 100 ingesluit gratis. As jy die $600 koop, dan kry jy die twee kleintjies onder hom ingesluit en dan so ook die $300. Dis jou produk wat jy gaan bemark in die online space. Die sleutel is jy kry herverkoopregte. So jy verkoop die produk van jou keuse in jou eie digitale winkel oor en oor. Hy het nie 'n expiry date nie. En wanneer jy daai produk verkoop, kry jy 'n 100% profijt. Nou, as jy die $900 produk een keer koop, een keer. As jy hom 57 keer verkoop, het jy oor 'n miljoen rand in profijt gemaak. Nou hier's 25 van ons in Suid-Afrika, ek is een van hulle, wat klaar oor 'n miljoen rand in inkomste gemaak het in 'n sekere hoeveelheid tyd sonder enige maandelikse uitgawes. Dis hoekom ons sê hier is die toekoms, want jy het nie bekommernisse nie, jy het nie risiko nie. Jou eie aanlyn besigheid, hy's klaar opgestel vir jou. Jy het nie ondervinding nodig nie. Jy kry 'n hele reeks e-learning lesse wat vir jou gaan leer. So in jou opgestelde besigheid is 'n webwerf klaar opgestel vir jou. Wat kan mense doen met hierdie besigheid? Eerstens kan hulle vaardighede aanleer. Hulle kan leer om ander besigheid ook te bemark deur die kursus wat hulle hier gaan kry. Hulle kan nuwe besigheid skep uit hierdie uit. Het julle gehoor wat sê Andrei? Hy's klaar besig om in sy digitale besigheid nog inkomste strome te skep. Wil jy gaan leer? Jy kan jou eie produkte skep. Jy kan verskillende inkomste strome vir jouself create op verskillende maniere. Jy gaan dit alles leer binne in hierdie program. Of jy kan die program net eenvoudig herverkoop. Dis wat ons almal doen, want jy kry 100% profijt op hom. Dis jou eie aanlyn winkel. Jy verruil jou 8 tot 10 ure werksdag vir 'n 2 ure werksdag vir 5 keer jou salaris. So as jy die $900 produk 4 keer verkoop vir die maand en jy het 4 dae waarin jy R15.500 gaan verdien, het jy R62.000 gemaak vir die maand. En julle, dis verskriklik baie geld. Verskriklik baie geld vir min ure se werk. So wat beteken attraction marketing? Want dit is wat ons doen. Kliënte kom na jou toe. Jy het die hele wêreld om oor te bemark. Jy kan in Engels bemark of jy kan in Afrikaans bemark. Daar's 20 miljoen Afrikaanse sprekende mense in die wêreld. Daar's nog baie meer in Engels. Jy hoef nie mense te kontak nie. Jy bemark reg oor die wêreld en jy gaan hulle na jou toe trek. Moenie bekommerd wees nie, jy gaan leer hoe om dit te doen in jou kursus. Jy kontak nie mense nie, jy pla nie familie nie. Hierdie is 'n introvert se droom. Jy gaan op Facebook, TikTok, Instagram, YouTube en party mense gebruik selfs Pinterest. Gaan jy bemark? Jy gaan advertensies plaas op bladsye soos Facebook en soos ek sê, daar's baie mense daar buite. Jy kan faceless bemarking doen as jy nie 'n video wil maak waar jy praat soos ons nie. Dan kan jy op metodes bemark sonder om jou gesig te wys. En dit gaan jy ook aanleer in jou kursus. Dis hoekom ek sê, hierdie is 'n introvert se droom. Wat is ingesluit in jou digitale besigheid? Kom ons kyk gou-gou. Daar's vyf komponente. Eerstens kry jy 'n great e-learning program by Michelle O'Neil wat 'n wêreldklas bemarker is aanlyn. Sy's 'n multimiljonair. Jy kry 'n besigheidsplan ingesluit. Daai plan is getoets deur 'n professionele bemarker. Hy is deur 57 000 mense reg oor die wêreld wat almal hierdie klaar doen, klaar suksesvol is, en jy het nou net daar vir Andrei gehoor, vir my gehoor, in ons groep is daar 900. Jy kry jou webwerf ingesluit. Weet julle wat, een van die besigheidsmanne uit Bloemfontein uit bel my nou die dag en hy sê vir my, hy het nou 'n tegnikus wat vir hom 'n webwerf gaan aan mekaar sit vir sy besigheid, en ek vra vir hom, wat gaan die tegnikus jou vra vir daai webwerf? Hy sê R15 000 vir daai webwerf. Ek sê, wat, net die webwerf? Hy sê ja, net die webwerf. Ek sê nee. Hier gaan jy baie meer kry as dit. Jy kry jou outomatiese stelsel by met jou sales funnels en jou payment gateways. Jy kry jou produk by wat jy kan herverkoop, waarop jy nou kan profijt maak, en jy kry lewenslange gemeenskapsontwikkeling. Daai kliënt van my sou 15 000 betaal net vir die webwerf alleen, sonder die ander komponente. Hier kry jy die hele pakket, die hele program kompleet met al hierdie waarde ingesluit. En onthou net gou-gou, as jy 'n besigheidsplan kry wat werk, spaar dit jou geweldig baie tyd. Dis hoekom mense soos Melissa, wat Andrei daarvan praat, binne in die eerste 12 dae al klaar R40 000 se profijt gemaak het. Hoekom? Sy volg 'n plan wat werk. Jy moet dit net doen. Jy hoef dit nie te gaan uitfigure nie. Doen net wat die plan vir jou sê en dit is so maklik, want jy kry dit stap vir stap. So daar's die vier produkte waarop jy 100% profijt kry. Nou kom ons kyk gou-gou na die groot ene. Die heel grootte, die gunsteling, dis die een wat ek ook vir myself aangeskaf het, af gekry het 14 maande gelede, is die Legacy Builder program. Dis vier inkomste strome, 228 e-learning lesse wat vir jou presies gaan leer hoe om al hierdie goed te doen waarvan ons nou praat. Tools vir aanlyn besigheidssukses. Jy gaan jou eie produkte kan create, jou eie brand, jou eie personal brand kan bou met hierdie. Jy kan ekstra inkomste strome skep. Nou as jy 4 van hulle verkoop het vir die maand, jy klaar op R60 000 se inkomste. So wat as jy R60 000 per maand wins kan maak? Geen uitgawes nie. Kyk gou-gou oor 12 maande. Oor 12 maande het jy R720 000 se wins gemaak. Hierdie besigheid gaan jou 17,5 kos. Hy gaan jou 17,5 kos een keer. Een keer, nooit weer uitgawes nie. En jy kan R60 000 'n maand met hom maak en oor 12 maande sit met R720 000. Dis wat met my gebeur het. Al verskil is, ek het nie 720 000 gemaak nie, ek het 'n miljoen gemaak in 13 maande met hierdie selfde program. Daar's jou Digital Mastery program, die $600 een. Jy kry drie inkomste strome, 129 e-learning lesse. Jy gaan aanlyn bemarking kan bemeester. Jy het ses syfer inkomste geheime. En as jy 4 van hulle verkoop, net 4 kliënte, het jy R40 000 se inkomste vir die maand. 40 000 se inkomste. Nou, as jy R40 000 'n maand kan maak, geen uitgawes nie, maal 12, het jy R480 000, dis 'n half miljoen rand se wins gemaak. Hierdie besigheid gaan jou een keer R11 600 kos. Julle, dis mind blowing, want om R11 000 te spandeer met 'n R40 000 'n maand inkomste en jy het nie risiko nie, want jy het nooit weer 'n uitgawe nie. Onthou, met jou eerste sale gaan jy jou geld terugmaak. Wat kan jy verkoop? Die stelsel wat jy gekoop het, is die een waarop jy herverkoopregte kry. So jy kan net dit verkoop wat jy vir jouself aangeskaf het. Passive Daily Pay Blueprint is die $300 program. Twee inkomste strome, 108 e-learning lesse met die Daily Pay Blueprint ingesluit wat vir jou gaan leer hoe om elke dag geld te maak. Imagine om elke dag geld te maak, elke dag 'n inbetaling te kry, want dis waarby jy gaan uitkom langtermyn, want jy gaan dit leer in hierdie besigheidsplan. As jy 4 kliënte het, het jy $1200 profijt, dis R20 000 'n maand. So as jy R20 000 'n maand kan maak, geen uitgawes nie, oor 12 maande, R240 000 se wins oor 12 maande. Hierdie besigheid gaan jou kos R6500 een keer. Net een keer. Jy gaan nie weer uitgawes hê nie. Nou dit is hoekom ons sê, hoekom wil jy gaan werk? Hoekom wil jy van 8 tot 5, en ek sê nie met jou werk bedank nie, maar hier is die vraag wat ek vir mense vra. Hoekom wil jy van 8 tot 5 gaan werk as jy R20 000 'n maand kan maak en jy werk 2 ure 'n dag en jy het geen uitgawes nie, net daar waar jy is? Die kleintjie is die Launchpad. Dis die $100 program. Een inkomste stroom, 72 e-learning lesse en jy gaan leer hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer. Die kleintjie is die beginpunt. So onthou julle, Andrei het vroeër vanaand gesê hy was skepties in die begin en hy het by die kleintjie begin. Toe skuif hy op na die 300 toe, na die $600 toe, toe skuif hy op na die grootte toe. Dis wat hy gedoen het. So hier het jy, as jy vier kliënte het, het jy $400 profijt. Dis al klaar R7000 'n maand, julle. Dis so die moeite werd. So as jy R7000 'n maand kan maak, maal 12 maande is R84 000 oor 12 maande wat jy gemaak het. Hierdie besigheidjie gaan jou omtrent so R3600 uitwerk. Julle, ek love it. Dis hoekom ek elke dag op sosiale platforms kan opdaag en met soveel passie en soveel selfvertroue hierdie produk bemark, want ek weet mense se lewens verander radikaal. Jy worry nie meer of jy geretrench gaan word of jy gefire gaan word of wat hulle met jou gaan maak nie, want jy het 'n inkomste stroom wat werk en jy het nie risiko nie. Jy kan upgrade. Jy kan met die kleinste program begin en jy kan altyd later upgrade na 'n groter program toe. So daar's die 100, die 300, die 600 en die $900 ene. Kyk gou vir Jolanda Nel. Sy skryf hier: "Nog 'n $900 in my bank. Vandag staan ek in dankbaarheid om op die 11de van 'n maand al op R51 000 se inkomste te staan. Die gevoel ken ek nie. Dit is dankbaarheid, dit is trane, dit is lag, dit is dans, dit is vreugde. Abba Vader, U is goed vir my en my gesin. Dankie, dankie. Ek het vanoggend my en manlief se naweek wegbespreek en ek betaal vir sy birthday. Eerste keer in donkie jare wat ek nie nodig het om geld te leen om ietsie vir my man te koop vir sy verjaarsdag nie." Jo, dis so spesiaal. Jy het nie 'n maandelikse fooi nie. Jy het inkomste strome. Jy gebruik hierdie program elke maand gratis. Jy het net een keer opstelkostes en dit werk so. Jy koop jou program, dis die eerste stap. Dan registreer jy met $39 een keer. Dan koop jy jou domein op GoDaddy. Dit werk jou tussen 15 en $38 uit. Dis jou opstelkostes. Jou eerste sale, onthou jy kry 100% profijt, gaan jy jou geld terugmaak. So weet julle wat moet jy doen? Jy moenie bang wees nie. Jy moet letterlik net jou produk koop en jy moet jou eerste sale maak en jy moet jou geld terugmaak wat jy spandeer het. En wat gebeur? Jy breek gelyk. Daarna jy het nie meer risiko nie. Jy het jou geld teruggemaak, jy het geen verlies nie en nou het jy nie verdere maandelikse uitgawe nie. Wat moet jy nou doen? Aanhou bemark en jou 20 of 40 of R60 000 'n maand maak. Dis al wat jy moet doen. Dis so maklik soos dit. So kyk gou-gou hoe as jy 'n $900 produk verkoop en jy's konsekwent en daar's 25 van ons wat dit klaar gedoen het, dan het jy jou opstelkoste 57 keer teruggemaak. Dis wat ek reg gekry het met R1 miljoen en alle eer aan Vader. Dis nie ek nie. Ek het net die program gevolg en ek het gebid en gevra, "Vader, help my asseblief." So, dis nie 'n vinnige ryk word skema nie. Maar jy kan by jou familie werk elke dag, want jy het al die tools, jy het net jou foon, Wi-Fi en 'n rekenaar nodig. Jy het jou eie besigheid om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. Jy kan van die huis af werk as jy wil. Felicia skryf daar: "$900 terwyl ons 'n familie-ete het. Ek het in rein gewerk en gebid dat Abba Vader vir my 'n sale sal stuur, maar toe gaan ek aan met my dag en ek kuier saam met my moeder. En daai aand terwyl ons familie-ete het, toe kom die $900 sale deur. Ons dien 'n groot God." Dis amazing. Minder skuld, meer tyd saam met jou familie, vakansie, vrede, harmonie in plaas van stres. Dis wat jy kan regkry met hierdie. Wat benodig ek om die Legacy Builder program of wat benodig ek om 'n legacy te bou vir my familie? So hier's my vraag aan jou vanaand. Kom ons kyk gou-gou. Daar's die 100, daar's die 300, die 600 en die 900. Nou moet jy net gaan kyk, waar's jou finansies nou? Wat kan jy afknyp? In my geval, ek kon dit nie bekostig nie. Ek het 'n groot vet kans gevat en ek het 'n lening aangegaan by die bank en ek het my eerste program met daai lening gekoop of my $900 program en ek sal nooit vergeet nie, ek het daai aand nie geslaap nie. Maar ek het binne my eerste maand my geld teruggemaak en van daar af skoon wins al die pad en nou het ek 'n soliede inkomste elke maand en ek het vreugde, want ek kan van die huis af werk. Maar jy kan met die kleinste een ook begin as dit is waar jy nou kan begin. Want jy kan altyd begin geld maak so lank en later upgrade na 'n groter program toe. Dis die regte tyd voor 2026 begin, julle, want nou kan jy opstel, jy kan jou program regkry, jy kan solank jou opleiding doen. Teen die tyd wat ons die 1 Januarie tref, kan jy moontlik al in wins wees. En hoe gaan jou 2026 lyk? Heeltemal anderster. Jy gaan jou hele prentjie verander. So, nou wil ek gou vir jou vra, Boek 'n video call met jou bemarker vir jou eie unieke inkomsteplan. Nou ek weet baie van julle gaan nou vir my vra, "Renet, moet ons belasting betaal?" In Suid-Afrika moet ons maar altyd belasting betaal. Maar wat jy gaan doen, is jy gaan met jou boekhouer gesels, want onthou nou, anders as wanneer jy 'n salaris verdien, is daar net 'n paar goedjies, jy kan nie als aftrek nie. Maar omdat jy hierdie besigheid van jou huis af gaan bedryf of na ure, jy gebruik jou selfoon, jy gebruik jou Wi-Fi, is daar baie goed wat jy hier kan aftrek. So jy gaan na jou boekhouer toe gaan en jy gaan met jou boekhouer praat en vir hulle vra om vir jou te wys wat kan jy alles aftrek. En jy gaan jou uitgawes aftrek van hierdie inkomste af. Daar's baie planne wat jy kan maak sodat jy minimale belasting kan betaal aan die einde van die dag. En trust my, jou boekhouer gaan jou daarmee help, want hulle weet wat om daar te doen. Dan die volgende stap, gesels met jou bemarker dat jou bemarker vir jou jou eie unieke inkomsteplan uitwerk. Ons het in hierdie span amazing bemarkers en jy's nooit alleen nie. So hier's jou goeie nuus. Wanneer jy 'n video call boek met jou bemarker en hulle gesels met jou, jy koop die produk by jou bemarker een keer. Jy betaal hulle een keer vir jou program, maar raai wat? Hulle gaan altyd daar wees vir jou. Altyd. Want ons het 'n groep gestig en ons het 'n WhatsApp groep en ons het elke Maandag aand opleiding, maar jy kan jou bemarker bel, jy kan hulle video call, jy kan hulle hulp vra. Jou bemarker is klaar deur dit. Hulle maak al klaar wins. Hulle weet klaar hoe werk hierdie. So hulle het die ondervinding om jou hand vas te hou. En dis wat vir my so lekker is. Ek is nooit alleen nie. Daar's altyd 'n klomp mense wat ek kan bel of kan vra. Ek het my bemarker wat aan my verkoop het, Mariana Miller. Ons stap nou nog op pad saam met mekaar. Ek kan haar bel, ek kan 'n klomp ander mense bel. Maar ons het nou so 'n groot familie gevorm dat jy het altyd 'n klomp mense wat jou gaan help. Jy's nooit alleen nie. En ons los mekaar nie, want dis wat ons Afrikaanse boere mense doen. Ons help mekaar deur die drif, nê? Nee? So hier is die volgende ding. As ons dit kan doen, hoekom kan jy dit nie doen nie? Ons het reeds deur alles gegaan. Ons het sukses. Jy het elke Maandag aand 7 uur by ons opleiding. Jy het elke Donderdag aand 'n live webinar soos hierdie. Jy kan jou kliënte ook uitnooi, maar jy kan nie misluk nie. Ek wil amper vir jou sê, al hoe jy kan, die enigste risiko hieraan verbonde is as jy in die middel van jou proses gaan sit en sê, "Ek wil dit nie meer doen nie. Ek is nou klaar." Verstaan? Dis die enigste risiko wat jy het. As jy gaan deurdruk en jy gaan saam met ons werk en jy gaan jou opleiding voltooi en jy gaan elke dag opdaag, dan gaan jy 'n sukses maak hiervan. Want as ons kan, dan kan jy ook. So vir almal wat hier is vanaand, môreoggend, nê? Nee, as daai son opkom, as daai eerste sonstrale so uitkom, dan tel jy jou selfoon op en jy stuur vir jou bemarker 'n WhatsApp en jy sê, "Hey, kan ons asseblief een of ander tyd deur hierdie dag mekaar bel of mekaar video call dat jy vir my kan verduidelik wanneer kan ek begin en werk vir my 'n inkomsteplan uit? Hoeveel gaan dit my kos om te begin? Wat is die stappe om te begin?" Dan sê julle, ek hoop ek sien vir julle in die online space. Hierdie verander mense se lewens. As jy begin om 'n 20 of 'n 30 of 'n R40 000 'n maand ekstra te verdien, verander alles vir jou. Jou hele prentjie verander. Baie baie dankie vir julle tyd vanaand. Hopelik sien ek vir julle op TikTok, Facebook, Instagram en in ons aanlyn klaskamer. Dit gaan baie lekker wees. Mag julle 'n wonderlike wonderlike aand hê verder en bel daai bemarker môre, WhatsApp daai bemarker môreoggend vroeg, net soos wat jy wil. Dankie julle. Lekker slaap en Andrei, nogmaals dankie vir jou. Jy het 'n amazing boodskap vir ons afgelewer vanaand. Dankie julle.